Goeiedag en baie welkom saam met ons by ons oor Denking Tyd saam. Ons kyk na hoekom het Jesus aarde toe gekom? Hoekom Kersfees? Hoekom het die Seun van God mens geword? Die bekendste skrif is seker in die Bybel is Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad. Kom ons lees dit. Hy sê God het die mensdom so lief gehad dat hy sy enigste Seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Is seker die groot rede. Hoekom het God sy Seun gevra of Jesus die Godheid ingestem om mens te word, aarde toe te kom? En die antwoord is liefde. So lief het die Godheid ons gehad, dat God mens word, tussen ons kom bly, om ons te red, om ons te verlos, om lig te wees, om waarheid te bring, om hulp, en so kan ons aanhou, maar al die dade is liefde. Ek lees hierdie week in een boek van een pa wat sy seun valskerm spring doen. En die pa is doodbang elke keer as die kind uit die vliegtuig uitspring. En op een dag besluit die pa, maar ek gaan leer hoe om valskerm spring te doen. En die volgende keer toe die seun in die vliegtuig klim, toe klim die pa saam in die vliegtuig. En die twee spring saam in hierdie woorde, wat sal een pa alles doen om net by sy kinders te wees? En ek dink dis waarom God mens geword het. Hy wou net by sy kinders wees. Hy het nie net uit die vliegtuig uitgespring nie, hy het uit die hemel uitgespring en mens geword en saam met ons kom leef. Hoekom? Omdat hy ons lief het. So kom ons sê vandag dankie dat liefde ons hart gevang het en liefde ons maar eintlik intrek in die evangelie in en liefde ons verhouding met God is. Kom ons sê dankie. Hemelse Vader, alles gaan oor liefde. U het ons lief gehad. Ten spuite van ons sonde en ons foute en ons tekortkominge, was dit iets ons jammer gekry, iets ons lief gehad, en hy wou kom help, en die Seun het uit die hemel uit gespring, soos 'n pa uit 'n vliegtuig uitspring, om sy kinders te help. Dankie daarvoor, dankie vir hierdie liefde, mag hierdie liefdesboodskap opnuut ons harte vang. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.